Goeiemôre en baie welkom by ons aanlyn erediens. Dit is Sondag die 6de September en dit is lekker om in hierdie tyd ook weer die Here se woord met elkeen te deel. Kom ons word so 'n paar oomblikke stil in gebed. Here, ons dankie dat ons ook in hierdie oggend kan bid, dat ons in ontvangs sal neem dit wat U oor ons wil uitgiet. U besig wees met ons, U wat U self aan ons openbaar. Mag ons hierdie ook groei in ons verhouding. Mag ons groei en vas ook staan in hierdie tye wat vir ons uitdagend is, verwarrend is. In ons rond beweeg, Here, tussen vastigheid en onsekerheid. Mag ons weer vastigheid in U opnuut vind. Ons Here en ons God. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil volgens my afskop met 'n vraag. En 'n vraag vra, hoe eerlik mag ons wees in ons gebede? Dalk is daar somtyds tye in ons lewe dat ons voel ons wil teen die hemele skree en gil en te kere gaan, nee, veral in ons tyd van frustrasie. Nou, as ons in hierdie oomblikke aan redes kan dink, hoekom ons frustreer kan raak, is dit ook vir ons belangrik om aan redes te dink, hoekom ons God wil loof en prys. En ons moet baie keer ons gees en ons hele wese daartoe neig en dwing. So vir 'n paar oomblikke dink dit 'n bietjie aan al die redes. As jy kyk na die natuur, as jy kyk na die wonder van God se skepping, as jy kyk dalk na jou eie lewe en na redes soek. So ons lied wat ons gaan sing vanoggend is die lied met die naam Daarom. Dit is 'n vlamlied en let mooi op na die woorde as ons dit saam sing. Nou, as ons verder gaan met hierdie vraag, hoe eerlik mag ons wees in ons gebede,
dan wil ek sommer regtig beweeg na iemand wat my nog altyd gefassineer het, en dit is natuurlik Dawid. Dawid word in Handelinge 13 vers 22 genoem man na God se hart. Die Here wat self getuig oor Dawid en sê, ek het in hierdie seun van Isaï 'n man gevind na my hart. Hy sal my opdragte uitvoer. Nou, as ons na Dawid se lewe gaan kyk, en ons gaan lees een van sy psalms, die psalm waarby ek vanoggend wil stilstaan is psalm 28. Ek noem dit ook een van Dawid se eerlikste psalms. Ook in hierdie voorbeeld kan ons alreeds begin om hierdie vraag te antwoord, hoe eerlik mag ons wees in ons gebede. Dawid was intens eerlik in sy gesprekke met God, baie van sy psalms getuig daaroor. Kom ons gaan lees hierdie psalm saam en dan deel ons net so 'n paar gedagtes. Kyk 'n bietjie na die eerlikheid wat Dawid het. Kyk 'n bietjie weer na die rigting van die gesprek, soos wat ons nou vroeër geleer in die psalms. Kyk ook 'n bietjie na die spel en kontras wat daar is. En dan sal ek aan die einde 'n paar opmerkings maak daaroor. Kom ons lees saam. Aan die Here kom die lof toe van Dawid. Ek roep na U, Here my rots. Moet tog nie doof wees vir my nie. As jy bly swyg, sal ek wees soos 'n sterwende. Daar staan letterlik eintlik in die Hebreëus dat God hom nie steur aan Dawid nie wanneer hy praat nie. En die woord garas word gebruik wat ons vir doofheid vertaal. En dan as hy sê ek soos 'n sterwende, dan staan hy eintlik met sy voet in die graf, sê hy eintlik letterlik in die Hebreëus. Maar kom ons lees verder, vers 2. Hoor my smeekstem as ek na U roep om hulp. As ek my hande in gebed uitsteek na die allerheiligste deel van die tempel, moet my tog nie uitroei saam met die goddeloses, die mense wat onreg doen nie. Hulle praat vriendelik met hulle bure, maar daar's kwaadwilligheid in hulle harte. Vergeld hulle volgens hulle dade en volgens hulle skandelike gedrag. Vergeld hulle volgens die werk van hulle hande en laat hulle kry wat hulle verdien. Want hulle let nie op die dade van die Here en op die werk van sy hande nie. Daarom sal hy hulle afbreek en nooit weer opbou nie. So, dis intens eerlik, nê? Nou draai die gebed 'n bietjie. Hy sê, aan die Here kom die lof toe, want hy het my smeekstem gehoor. Die Here is my sterkte en my beskermer. Op hom het ek vertrou. Hy het my gehelp. Daarom is ek bly en wil ek hom loof met my lied. Die Here is 'n sterkte vir sy volk, 'n veilige beskutting vir sy gesalfde. Red u volk en seën die wat aan u behoort. Wees vir hulle 'n herder en sorg altyd vir hulle. Net tot sover. Dawid is intens eerlik in hierdie psalm. Hy strek sy hande uit in gebed na die Here. Sien, Dawid beleef ook so halwe 'n stuk geestelike stilte in sy lewe. Hy het vyande en hy roep en smeek na die Here. Daar's intense smeek en pleit in hierdie psalm en hierdie gebed. En die Here reageer nie dadelik op Dawid se gebed en sy smekinge nie. Dawid beleef 'n stuk doofheid. Dit is nogal intens, eerlik hierdie woord wat hy gebruik. 'N stuk doofheid by God. En tog sê hy en begin getuig hy dat God sy rots is. Daar's 'n stuk positiewe stelling wat hy maak in die begin en ook aan die einde van die psalm natuurlik. Hierdie rots wees van God sien ons ook in psalm 18 vers 3 en vers 32. En daar's 'n spel in hierdie psalm tussen God se vastigheid en die mense verganklikheid, die mense korruptheid. Dawid sê ook hy wil nie geskaar word tussen die korruptes en die goddeloses nie. En hy vra dat God hulle moet uitsorteer. Van die mense wat skryf vir die psalm sê en is van mening dat hierdie in 'n tyd geskryf is in Dawid se lewe toe hy en Absalom sy seun nie langs dieselfde vuur gesit het nie, toe hy eintlik moes vlug vir Absalom. Hy wil eintlik hê die Here moet ingryp, want onthou dit is sy kind, sy seun wat hom uitgedryf het uit Jerusalem uit. En hy vra dat God eintlik die situasie moet uitsorteer. Dawid swaai in vers 6 na 'n stuk lofprysing. En in hierdie lofprysing het hy 'n eerlike verwagting dat God tog hoor, dat God sal ingryp en dat God die uitkoms sal bring.
Sien, dit is asof hierdie lofprysing Dawid vervoer aan die een kant van sy onsekerheid na 'n stuk sekerheid. Die onsekerheid van sy belewenis dat hy al met sy een voet eintlik fisies in die graf staan. Die verganklikheid wat hy het, die verganklikheid wat hy en sy vyande het. Hy beroep hom op die vastigheid wat daar is in God self. En daarom vervoer hierdie lofprysing hom verby en deur hierdie emosies van onsekerheid na vertroue in God. Hy sal weer sing. Hy wil God loof en prys. Ook in sy eerlikheid is hy hier ook baie vas om na die Here om te wend en te sê, Here, U is die een wat my soos 'n herder versorg, wat my sal vas teen die bors. Daarin vind hy sy vastigheid. Nie in die warboel wat daar rondom is, ook nie in die warboel van sy eie emosies en onsekerheid en frustrasie nie, maar in die sekerheid wie God is as 'n herder. Dit herinner ons eintlik in Psalm 23, nie waar nie. Maar hierin vind Dawid sy rus en sy troos. Kom ons word so 'n paar oomblikke stil in hierdie oomblikke. Here, ons wil ook ons hande uitstrek na U in gebed. Ons kom ook na U toe in ons eie onsekerheid. Ons eie sukkel om vastigheid te vind. Ons wil ook saam met Dawid sê, Here, U is ons rots, U is ons enigste sekerheid in hierdie tyd. Daarom pleit en smeek ons saam met hom, Here, hoor ons, omvou ons, gryp in, Here. Here, ons wil ook, soos Dawid, mense wees wat 'n loflied kan sing tot eer van U naam. Ons wil ook, soos Dawid, die belewenis hê van veiligheid in U arms as ons herder. En daarom is al wat ons kan doen, Here, is om na U te roep en om eerlik te wees, ook in ons onsekerheid, om ook eerlik te wees in ons twyfel. Bring rus en kalmte, Here, ook in hierdie twyfel wat ons dra. En help ons om eg eerlik te bly ook teenoor U. Selfs as ons ook beleef of voel dat U nie hoor nie, dat daar 'n dowe oor is van die kant af. Here, U het U eie tydsberekening en daarom wil ons U op hierdie manier vertrou, dat U ook in U tyd, soos wat U die seisoene beheer, soos wat U die klimaat, Here, 'n rede het vir al die wisseling en verandering, het U ook 'n rede vir U wag. Mag ons volhard in ons vertroue in U, ons grote God. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Die volgende lied wat ons gaan sing, kom in die liedboek, lied nummer 212, wat eintlik gedeeltelik, dink ek ook, nogal persoonlik aangespoor is deur woorde wat ons vind in hierdie psalm, om die Here te loof. Kom ons doen dit ook deur middel van hierdie lied. Oh,
mag ons in ons ritme van ons lewe voortgaan om ook die Here te loof en te prys vir sy grootheid, soos wat hierdie lied ook van getuig. En mag ons opreg eerlik bly, ook in ons gebed en ons verhouding met die Here. Ons gaan in hierdie tyd aan die begin bekend maak hoe ons eredienste gaan werk, want daar die 20ste September begin ons hervat met ons eredienste op 'n klein skaal. Ons sal aan die bekend maak hoe ons prosesse gaan verloop wat dit aanbetref. Ons klein groepe het reeds begin van ons tienergroepe. Ons logos het reeds begin op Woensdae. En ek sê dankie vir almal se samewerking om mekaar ook veilig te hou in hierdie tyd en verantwoordelike pad saam te loop. Onthou ook dat u by die kantoor ook steeds bestellings kan plaas vir wors wat ons steeds het en biltong en patties. En dan het ons ook 'n WhatsApp uitgestuur vir ons curry en rys. Eerskomende Vrydag het ons lekker curry en rys wat ons verkoop vanuit die gemeentesentrum. Onthou asseblief, Woensdag is ons afsnydatum vir bestelling, sodat ons ook die mense wat dit vir ons voorberei kan laat weet van ons getalle. So maak seker, kyk maar net weer na u WhatsApps. U sal sien daar is 'n nommer wat u moet kontak in ons advertensie. En ja, wees veilig en 'n lekker week vir almal. Ontvang ook dan nou die seën van die Here. Mag die genade van God ons Vader, ons rots, sy sorg, sy vastigheid en die liefde van ons Here Jesus Christus in sy trou en ook die inwoning van die Heilige Gees wat aan ons gegee is as waarborg dat God met ons is, mag dit jou omvou en deurdring elke dag en ook hierna. Amen.